Goeiedag. Vandag se teks lees ek vir ons uit Psalm 37 verse 3 en 4. Vertrou op die Here en doen die goeie. Bewoon die land en waak oor betroubaarheid. Vind jou vreugde in die Here, dan sal hy jou gee wat jou hart begeer. 'n Klein seentjie het eendag saam met sy pa gaan stap. Hulle het by 'n vrugteboord verbygeloop en die seentjie wou dadelik vrugte begin pluk. Sy pa het geglimlag en gesê: "Wag net nog 'n bietjie, hulle is nog nie ryp nie." Die seentjie het nie verstaan nie. Vir hom het die vrugte gereed gelyk. Maar sy pa het geweet dat net nog so 'n paar dae se wag die verskil sou maak tussen suur en soet vrugte. Ons is dikwels soos daardie seentjie. Ons wil hê dinge moet nou al begin gebeur. Ons wil hê God moet ons planne onmiddellik laat uitwerk. Maar die Here sien verder as wat ons kan sien. Hy weet wat die regte tyd is en wat werklik vir ons goed is. Daarom sê Dawid: "Vertrou op die Here en doen die goeie." Hy nooi ons om nie ons energie te gebruik om alles te probeer beheer nie, maar om getrou te leef en ons lewens in God se hande te plaas. Terwyl ons wag, bly ons doen wat reg is, omdat ons weet die Here laat nooit sy kinders in die steek nie. Dan volg daai bekende woorde: Vind jou vreugde in die Here. Hoe nader ons aan God leef, hoe meer ontdek ons dat hy self die grootste geskenk is. Ons vreugde rus dan nie meer in wat ons nog wil hê nie, maar in die verhouding met hom. En juist daarom begin ons begeertes te verander. Ons verlang al hoe meer na dit wat hy vir ons wil gee. Die Here vra nie dat ons alles vooruit hoef te verstaan nie. Hy vra dat ons hom sal vertrou. En soos 'n goeie vader weet hy presies wanneer die vrugte reg is en wanneer die tyd reg is om sy seën te gee. Here, leer ons om geduldig op U te vertrou. Help ons om ons vreugde in U te vind en te glo dat U se tyd reg sal wees. Gee ons die geloof om elke dag getrou agter U aan te leef en laat ons streef om die beste weergawe van onsself te wees, om U naam te eer. Amen.